Haai, ek is Andreus van der Pool en ek wil vandag met Psalm 1 se woorde begin. Dit gaan goed met die mense wat nie die raad van goddeloses volg nie. Nie met sondes omgaan en met ligsinnige saamspan nie. Maar wat in die woord van die Here sy vreugde vind. Dit dag en nag oordink. Hy is soos 'n boom wat by waterstrome geplant is wat op die regte tyd vrugte dra en waarvan die blare nie verdroog nie. Hy is voorspoedig in alles wat hy aanpak. Maar so is die goddeloses. Hulle soos skaf wat hierdie wind uitmekaar gewaaier word en daarom sal goddeloses hulle nie kan handhaaf wanneer die Here oor hulle oordeel nie. En sondaars nie 'n plek hê in die vergadering van die regverdiges nie. Waarlik, die Here lei die regverdiges op hulle pad, maar die pad van die goddeloses lei tot ondergang. Nou die laaste paar weke het ons gepraat oor die paadjie wat ek en jy besig is om te stap die pad wat erns hierin lê en ons is besig om te praat oor gewoontes wat werk en ons het vir mekaar gesê is dat die gewoontes die dinge wat ek en jy gereeld dink en doen se definitief ons voete op 'n pad van waarheen ons op pad is Nou ek wil op soos hierdie boom wees wat by waterstrome geplant is. Ek wil voorspoedig wees in die dinge wat die Here op my pad stuur. Ek wil 'n goeie man wees, 'n goeie pa wees. Ek wil 'n goeie mens wees. Ek wil gelukkig wees, gelukkig wees met myself. Ek wil in die aand gaan slaap en vrede hê. En ek sit gewoontes in plek om daar uit te kom, maar as ek weer myself kry, dan is ek die teenoorgestelde van dit. In plaas daarvan om hierdie man te wees wat geplant is by waterstrome en wat vrugte dra op die regte tyd, is ek eerder soos hierdie kaf wat deur die wind uitmekaar uitgewaaai word. Hierdie ou wat probleme en issues en stres het wat ek nie meer kan cope nie en ek voel my lewe is besig om weg te glip van my of omdat ek dit nie beheer daaroor nie. Nou die vraag wat ek vandag wil vra juister wil ons praat oor gewoondhede wat werk. Is die vraag ho hoe kom het is ons so vatbaar vir slegte gewoontes. Hoe hoe kom slegte gewoontes in ons lewens in wat ons voete op 'n ander pad sit waar ons nie wil uitkom nie. Hoekom is ek en jy so kwesbaar wanneer dit kom by slegte gewoontes? Nou hierdie Psalm, dink ek, lei ons al klaar hiersoom iets te begin besef. In die vertaling wat ek vir ons gelees het, praat hy oor van moenie saam met goddeloses loop nie. Moenie moenie sal met hulle saamspan nie. Met die 53 vertaling sê dit eintlik baie skerper. Dit sê moenie saam party mense op die pad stap nie. Moenie saam met ander mense op die pad gaan staan nie, want as jy jou oë uitvee gaan jy saam met ander mense sit in die kring van die spotters. En daar's 'n progressie aan hierdie goeters. Eerste stap jy net onskuldig saam met mense, dan staan jy en luister na hulle stories en as jy jou oë uitvee, dan sit jy saam met hulle en um, ander mense uit mekaar uitskeer. Daar's 'n progressiewe aard aan slegte gewoontes. Gewoontes wat ons op die ou en op die dag weg van hierdie stroom riviere, lewende water afvat, begin nie as hierdie blaatante in jou gesig groot foute lelike goeders nie. Dit begin klein, dit sneek in jou lewe in en dit vat jou na 'n plek toe waar die volgende trekkie moontlik is en dan die volgende trekkie en ons ons o uitvee, dan is ons ver van die Here af, ver van wie ons af is. Ek kan die anderstas om te dink in die Nuwe Testament aan Petrus, die Petrus wat ook een van Jesus se gunsteling disipels is. Die Petrus is die een wat wil opstaan en bekleef Jesus elke tree van die pad. Hy is die een wat sê Here, ek het U lief. Maar dan wanneer Jesus gevange geneem word en die ander disipels weghardloop, volg Petrus. Maar daar in die nag terwyl daar Jesus onregverdig verhoor word, s't dan net naby genoeg om te kan hoor en te kan sien wat al gaan en dan is daar weer 'n keer hierdie progressiewe aard van slegte gewoontes wat uitkom. Eers kom iemand hom toe en sê Ma, maar as jy nie as jy nie een van daai Galileërs wat wat Jesus volg nie en dan sê Petrus nee ek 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 nie niks nie. En um 'n bietjie later raak kom maar weer iemand en sê maar maar as jy nie een van hulle nie, as jy nie een van Jesus se mense nie, dan sê hy ek weet nie eens waarvan jy praat nie. En dan as daar weer 'n keer iemand hulle toe kom dan steek die leedelike ding se kop uit. Dan vloek Petrus en hy sê: "Ek weet nie eers wie hierdie man is nie." sien dit begin klein met Petrus wat net sy eie bas wil hê, net sy sy eie veiligheid wil beskerm deur te sê ek ek weet nie waaroor ons nou hier praat nie. Maar progressief word dit al hoe groter. Dit groei in iets in wat op hyeno van die dag maak dat Jesus omdraai en vir hom kyk. En dan kom hy bekende gedeelte van die Johannes wat kraai. Ek weet nie waar jy op hierdie stadium is met jou gewoontes en hierdie reis saam met die mense in jou lewe en saam met die Here nie. Maar ek probeer baie keer die beste doen wat ek kan en wanneer dinge dan skeefloop, dan doen ek altyd 'n autopsie ding om te kyk waar dinge skeef geloop het. Ek in die week het ek en Celeste so stry gekry oor iets stupids en en ons het regtig koppe gestamp daaroor en toe ek na die tyd terugkyk ons is nou fyn want toe ek na die tyd terugkyk hoekom het hierdie ding gebeur toe kom ek agter dis my skuld gewees en dit was gewees omdat ek my voete op 'n pad gesit het waar ons uitgekom het waar ek in sy neuspan was nie Ons het 'n baie rowwe week en daar's 'n klomp goeders wat aangaby haar werk, my werk met die kinders, met ons families, met met alles wat gebeur in die land en ons al klomp om sekerheid en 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 stres en spanning. En al hierdie goeders weeg in op 'n mens. Mens kan nie wegkom daarvan nie. So so wat ek erns langs die pad gedoen het is ek het um ek het nie baie haar uitgekom soos ek altyd het nie. Ek het nie moeite gemaak om my lewe met haar te deel en te deel in haar lewe nie. Ek het My eie lewe begin lay in hierdie huwelik. En en ek weet dit klink nou baie erger as wat dit is, maar toe daar ietsie kleins op ons pad kom, toe stamp ons koppe asof ons nie eens gespanne is nie. En dit is omdat ek 'n paadjie gestap het weg van hierdie huwelik van my af, net in die gewone goeiers dat ek uitgekyk het vir myself. En toe voel dit vir my ek is 'n span van een nadat moet baklei vir myself in plaas daarvan om te hoor wat my vrou vir my sê en saam met haar te vat hom net te vat en en te fight teen die dinge wat op ons pad kom fight ek toe met haar en gelukkig was dit vir my haar wat gekraai het soos vir Petrus om te sê waarom is jy besig Nou, miskien is jy ook op hierdie plek waar jy vandag die haan hoor kraai, jy het ook 'n paadjie gestap en jy wil hier die boom wees wat by waterstrome geplant is wat sy vrugte dra op die regte tyd, maar jy voel jy's op die oomblik so skaf wat deur die wind uitmekaar uit, uit gewaai word. Das, das moeilikheid in jou lewe en in jou hart, daar's 'n onvrede in jou binneste en jy wonder hoe dit hoe dit verval in hierdie lewe waar waar ek nie beheer het en waar ek soveel slegte gewoontes het wat my weghou van die mens wat ek is. En as jy vandag die aanhoor kraai, is die goeie nuus dat slegte gewoontes begin klein, maar goeie gewoontes ook. Goeie gewoontes wat 'n mens in jou lewe kan inbring, die regte ding te doen, te tyd te maak vir jouself, 'n bietjie in die oomblik te leef om asem awesome te skep, om daar te wees vir jouself en die mense om jou, die klein trekies wat 'n mens kan gee. Dit bring ook vreugde. Dis wat word in die Psalmgie gebeur. Is so om te sê dat wanneer 'n mens soos hierdie bome is wat sy wortels uitsteek na die Here vir toe, dan draai hy sy vrugte op die regte tyd. Dan kan jy staande bly. Dan gebeur daar goeie goed wanneer die storms kom en wanneer die oordeel kom, dan is jy reg daarvoor. So vandag wil ek jou uitnooi om te gaan kyk na wat s die gewoontes wat werk en, en te besef dat die slegte gewoontes in jou lewe al lyk hulle hoe klein Da's 'n progressiewe aard aan hierdie goeders. Dit gaan nie vir lank klein bly nie. Dis 'n kwessie van tyd voordat jou klein slegte gewoontes groot slegte gewoontes raak. En om te sien dat jou groot slegte gewoontes waarskynlik nog groter gaan word. Dit sê jy dit kan vervang met iets anderste. Dit sê jy iets in plek kan sit wat in plaas daarvan om goeders te doen wat jou wegvat van die Here af, weg van ander mense afvat. Eerder jou gaan nader bring. So ek wil jou uitnooi. As jy vandag hier aan hoor kraai. Wees daai boom wat langs die water geplant is. Steek jou wortels uit, groei al is dit stadig met klein gewoontetjies na die lewe toe. Nooi die Here in. sien raak hoe hy besig is met jou en vier dit saam met die mense wat in jou lewe is. Want al voel 'n mens ver van God af, hy's nooit ver van ons af nie kom ons het goed in ons lewens in plek om te sien hoe hy die pad saam met ons stap. Kom ons bid saam. Almachtige Here, baie dankie dat u groot en goed en genadig is. Dankie dat u ons sien met al ons sterkpunte en al ons swakpunte en 100% lief is vir ons. Dankie dat u vir ons aan die kruis gesterf het en die dood oorwin het, die sonde oorwin het sodat ons saam met u mag lewe. Help ons asseblief Here om te sien wat ons gewoontes is. Of wat goed is vir ons of sleg is vir ons. En help ons asseblief om op te hou verskoring spaak vir klein goedjies wat ons weghou van U af. En weghou van ander mense af. Help ons om dit eerder te vervang met iets wat ons nader aan U trek. En naam dit ons dit saam. Amen. Baie baie dankie julle en ek hoop julle het 'n ongelooflike geseënde week. Pas jouself mooi op.